Amanda van Zyl is dierkonsultant by Diag, maar ek hoor die boere sê sommer Diag. Dis reg, Diag sê so lekker. Nou vertel vir ons van Diag of Diag, wie en wat is julle? Diag of Diag, ons is 'n verspreider en 'n verskaffer van gespesialiseerde produkte vir die landbousektor. Ons ondersteun boere met hoë kwaliteit oplossings om higiëne, biosekuriteit en produksie te bevorder. Nou een van hierdie oplossings wat ons het, is wel Peroxyl, die produk Peroxyl. En onthou dat ek later vir jou 'n storie vertel van room en biochemie en bek en klou seer. Oh wow. Nou peroxide klink soos peroxide amper. Waarvoor word dit gebruik? Dis korrek, dit is 'n waterstofperoksied ontsmettingsmiddel, breë spektrum. Dit breek af na water en suurstof, maar hierdie produk verskil van ander waterstofperoksiede as gevolg van 'n stabiliserende chemie in die produk wat dit langer laat aktief bly en dit bied dan langdurige beskerming. Die produk is gebruikersvriendelik of omgewingsvriendelik. Dit breek af of ontbind na water en suurstof en dit vernietig al die skadelike organismes in die water, soos byvoorbeeld virusse, bakterieë. Wow. So dit klink dus al voor die hand liggend, maar waarom is dit dan 'n belangrike oorweging in iets soos bek en klou seer, biosekuriteit? Bek en klou seer is 'n virus wat verskriklik vinnig en maklik versprei in 'n kudde. En die meeste biosekuriteit maatreëls is altyd gefestig op iets soos om toerusting en oppervlaktes te ontsmet en voertuie. Maar daar word iets belangriks altyd misgekyk en dit is drinkwater. En hoekom sê ons dit? Die viruslading sal die hoogste wees in die bees of in die dier se bek, waar die slijmafskeiding is, neusafskeidings en speeksel. Nou as hierdie diere almal, hierdie besmette diere water drink, beland al hierdie besmette speeksel en slym in daai gedeelde waterbak of drinkbak en daai gedeelde waterbak of drinkbak is 'n brandpunt vir die virus om te versprei oor die plaas. So is Peroxyl dan nou getoets om diere se drinkwater mee te behandel? Ja, inderdaad, dit is getoets by die Landbou Navorsingsraad by Onderstepoort, of ons praat sommer van die LNR, en hulle het gevind dat teen lae konsentrasies Peroxyl die virus sal neutraliseer of die viruspartikels vernietig. Maar die water bly nog steeds veilig om te drink vir mens en dier. Baie belangrik. Dan, wat is die belangrikste boodskap wat jy vandag aan veeartse, boere en die publiek wil oordra? Ek sal graag wil sê dat die produk is veilig. Dit is getoets by 'n voerkraal, 'n groot voerkraal in die land, en hulle het gevind daar's geen neeweffekte byvoorbeeld. Dis die storie wat ek wou vertel het. Op die rumenfunksies is daar geen neeweffek gewees nie. Die diere in die studie is alreeds geslag en hulle het gesien daar's geen neeweffekte op organe en rumen nie. Die produk is veilig. Ander naburige plase het daar bek en klou seer uitgebreek, maar die diere van hierdie studiegroep wat op die Peroxyl behandeling was, is nog steeds bek en klou vry. So onthou net om water of behandelde water of water as 'n verspreidingspunt altyd eerste te stel en daarna te kyk. Amanda van Zyl, baie dankie van Diag of Diag. Diag. Dankie dat jy 'n draai Baie kom maak het dankie, vandag. baie dankie dat julle my hier gehad het. Dit was 'n Wonderlike eer. produk.